Kan God jou sirkadiese ritme help sodat jy beter kan slaap? Ons het almal 'n sogenaamde sirkadiese ritme of ritmes. En dis ritmes wat gedurende 24 uur tydperk gebeur. Dit werk saam met lig en donker, dit werk saam met ons hormone en die hormoonafskeiding, dit werk saam met ons liggaamstemperatuur wat op sekere tye op anders is. Maar ons moderne leefstyl met ligte wat tot wie weet watter tyd in die aand brand, dis nou te sê as ons nie load shedding het nie, en die lig van die televisie en selfone wat uitstraal, kan ons sirkadiese ritme en ons slaap nogal kwai daardeur beïnvloed word. Daardie ritmes word uiteindelik versteur. En dan gebeur dit dat mense baie keer hier 3 in die nag wakker lê en dan raak 'n klein bekommernis besonder groot omdat jy daaraan lê en dink. Een van die goed wat ons die meeste herstel gee om die aanslag van die lewe te hanteer en juis om ons energie te gee, is om goed te kan slaap. Ek lees in die Bybel toe Dawid destyds moes vlug vir sy seun Absalom wat hom wou doodmaak sodat Absalom nou koning kon word. Maar gelukkig het dit nou nie gebeur nie. Dan lees ons hierdie interessante opmerking van Dawid in sy Psalm. Dawid sê in Psalm 3 vers 6: "As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker want die Here sorg vir my." So ten spyte van die gevaar waarin hy verkeer het en ten spyte van sy krisis het Dawid hierdie goeie slaap wat hy het. En sy geheim gee hy vir ons, hy vertrou die Here sal sorg. Dus om goed te kan slaap, moet ons wat ons kwel vir die Here gee en ons moet vertrou dat God sal sorg. As ook 'n paar ander goed wat nog gebeur, een van die goed wat ons kan doen is meer terug te keer na ons biologiese aard, is om saans ons selfone het dit deesdae al beskikbaar om die blou lig te kan beperk, want daardie tipe lig hou ons wakker en laat ons dink dit is dag. Of ons kan iets rustigs lees soos die Bybel. Iemand anders sê vir my, as hy gaan slaap, dan begin hy net bid en voor hy kom kry, dan slaap hy. So, hy gee dit alles vir die Here. God wil vir jou rus gee. God het jou so geskep dat jy juis die beste dan kan gee. So, doen dit en leef geïnspireerd, want jy vertrou vir God.